Goeiemorgen, baie hartelijk welkom bij ons YouTube erediens. Heerlijk om jou te verwelkom en te bid dat die Heere deur sy gees en deur sy woord vir ons saam sal snoer, een boodskap sal gee, zodat ons hierdie week met hom kan leven. Paar verjaardag wat ik wil uitlig, Henny Dekker en Liesel Panel verjaar vandag, baie geluk vir julle, mag die Heere erg vir julle seën. En dan Mischke Kilian wordt hierdie week 6 jaar oud en dan René Ungere wordt 10 jaar oud. Baie geluk ook aan julle en die rest van die name is op die skerm. Julle kan gerust met mekaar uitreik van mekaar geluk wens. Kom ons begin nou met een prachtige twee liedere, lied 247 en 278. Heer, wees ons genadig, hoor ons bid, o Heer. Ek groet jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Kom ons loof die Heere, ons gaan Psalm 112 sing, God wat oorvloed het voorsien. Thank you.
Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons het net een toevlug en dit is Uself. In ons sugte, in ons klagtes, in die siektes waardeur ons gaan, in die uitdagings wat ons in hierdie lewe ervaar, krisisse van watter aard ook al, is daar net een toevlug en dit is U. En ons wil dit kom erken. Maar ons wil ook kom vir die dankie sê vir oorvloed wat U wel vir ons gee. Vir wyses waarop U ons lewens mooi maak en goed maak en vir ons voorsien wat ons nodig het. En selfs waar ons krisis het, dat U ook die regte dinge vir ons voorsien. Ons bid dat U ons in U gees sal laat volhard vas aan U in U teenwoordigheid, sodat ons in hierdie lewe iets kan wys van wat beteken dit om saam met God te lewe, beide in die goeie en ook in die slegte tye. Dit bid ons in die naam van Jesus. Amen. Paulus het 'n baie goeie verhouding met die gemeente van Efese gehad. Hy was in sy tweede sendingreis, was hy so klein kort tydjie daarso, 51 tot 52 na Christus, op pad na Macedonië toe, verder aan om die evangelie daar te gaan verkondig. En dan op 'n punt in sy derde sendingreis, dan bly hy vir 2 jaar, eintlik 2.5 jaar bly hy daar oor. En wat ons dan kry is dat Handelinge vertel vir ons die storie, Handelinge 19, dat hy daar 'n groepie disippels kry en hulle het nog nie die Heilige Gees ontvang. En dan bid hy vir hulle en hulle ontvang die Heilige Gees en daar's 'n geweldige Pinksterontwaking wat as ware plaas in Efese en het 'n geweldige geseënde bediening. Is eintlik so Griekse Pinkster uitstorting, soos wat die Joodse een waarvan Handelinge 2 vir ons vertel in Jerusalem gebeur het. So hy was geweldig opgewonde oor wat daar gebeur. En nou as hy 'n paar jaar later in die tronk sit, dan dink hy terug aan die gemeente van Efese. En hy het nou 'n sekere berigte gekry van hoe dit daar gaan. En dan wil hy graag met hulle gesels oor wat God vir hulle gegee het in Christus, maar ook hoe hulle moet leef, hoe hulle moet ontvang en hoe hulle die Here ook moet gehoorsaam. En dan skryf hy in die tweede hoofstuk van sy brief skryf hy die volgende: Julle was dood deur die oortredinge en sondes waarin julle van tevore geleef het, volgens die bose lewenswyse van hierdie wêreld, volgens die heerser wat mag uitoefen in die lug, die gees wat nou aan die werk is onder die kinders van die ongehoorsaamheid. Ons almal het destyd ook so opgetree, toe ons die begeertes van ons sondige aard en van ons gedagtes uitgeleef het. En Paulus sluit homself natuurlik daarby in. Ook ons, soos al die ander, was toe van nature kinders van die toren. Maar God, ryk in barmhartigheid, het ons toe ons dood was deur die oortredinge, op grond van sy groot liefde waarmee ons lief gehad het, saam lewend gemaak in Christus. Deur genade is julle verlos. Ja, hy het ons in Christus Jesus saam opgewek en saam laat sit in die hemel, sodat in die tye wat voorlê bewys kan lewe van die alles oortreffende rykdom van sy genade, deur sy goedheid aan ons in Christus Jesus. En dan die teks wat ons so goed ken, want uit genade is julle verlos, deur geloof. En het kom nie uit julle self nie, dit is die gawe van God. Dit kom nie uit eie werke nie, sodat niemand kan roem nie. Van hom is ons immers 'n maaksel, 'n handewerk, geskep in Christus Jesus, om goeie werke te doen en daarvolgens te leef, soos God dit voorberei het. Nou dit val 'n mens op dat Paulus hier praat van julle was dood en hy sluit homself daarby in. En daarby bedoel hy doodgewoon dat daar 'n skeiding was tussen God en hulle. Tussen God ook en hom. En wat die Efesiërs in hulle Griekse, Turkse wêreld as ware geleef het, die gode aanbid het en sulke tipe dinge gedoen het. En hy aan die ander kant die Joodse godsdienst nagevolg het, was al twee groepe van hulle verlore. Omdat hulle nie vir Christus geken het en Christus hulle nie lewend gemaak het nie. En wat is daar uit met aflei is, daar is 'n skeiding tussen die wat in ongehoorsaamheid leef en wat nog nie die lig in Jesus gesien het en die mense wat die lig gesien het en wat in gehoorsaamheid aan Christus dan lewe. En wat Paulus hier probeer sê is, julle moet onthou dat julle dood was vir God en toe in Christus lewend geword het vir hom.
En julle moet nie meer leef soos wat julle geleef het, toe julle nog kinders van die toren was. Dit wil sê, kinders waarop die toren van God gerus het. Kinders wat as hulle in die staat so voortbestaan, uiteindelijk in die eeuwige hel so beland en nie in die eeuwige lewe. En hy wil kom sê, julle moet die manier van leven met julle vermy. Julle moet nie terugval daar nie. Julle moet leef soos wat Christus vir julle gemaakt het, as kinders van die lig, as kinders van God. En hulle moet die vryheid wat Christus vir hulle gebruik het, gegee het, gebruik om vir hom te leven. En nie dit misbruik om dinge te doen wat deel is van die bestel van hierdie wereld, wat deel is van die vleeslike begeertes, wat deel is van die dinge wat sonde is en wat, God, wat onder Godse oordeel is. Die gevaar is altyd daar, dat een mens opgeslip kan word deur dit wat in die samenleving rondom jou aangaan. Dat jy die waardes kan optel van die mense tussen wie jy lewe en wat nie die Here dien nie. En daarom is hierdie waarskuwing van Paulus is regtig 'n belangrike een wat ons ook in ons eie lewe, in ons eie konteks ter harte moet neem. Want die kinders van die ongehoorsaamheid, die kinders van die toren, en die kinders van die lig, en die kinders van die gehoorsaamheid, is twee helemaal verskillende groepe mense. Die een is op pad na dit wat vir hulle voorberei is, die ewige hel, die ewige dood. En die ander is op pad, om die waar te sê, hulle is al reeds daar, sê die tekst vir ons, in wese is hulle al reeds in die hemel, maar hulle is ook op pad om uiteindelik voluit dit te kan in ontvangs neem, sodat hulle met 'n nuwe liggaam en met 'n rein gemaakte en geheiligde natuur die ewigheid saam met God kan inneem. Maar dit is ook net die eerste deel van die reis wat ons met God onderneem. Dit is nie net 'n geval dat daar onderskeid tussen ons is, en dat ons nie soos die kinders van die ongehoorsaamheid, die kinders van die toren mag lewe nie, maar dat ons moet leef soos kinders van God, soos kinders van die gehoorsaamheid. Maar wat ons ook moet agterkom, en dis die tweede ding wat ek op die tafel wil sit, is dat ons aan mekaar herinner moet word, nie net aan wie ons was nie, maar ook verseker wie ons nou is. En vers 10 is my so ongelooflike bevestiging daarvan. En ek lees dit soos wat dit ook vertaal kan word. Want ons is sy meesterstuk, geskep in Christus Jesus vir uitnemende projekte, wat God voorberei het, dat ons dit sal uitvoer. Dit is 'n ongelooflike, belangrike perspektief op die geestelike lewe. Ons doen nie maar net wat ons wil nie. Ons doen wat God vir ons voorberei. Hy is besig om van ons 'n meesterstuk te maak. Hy is besig om ons voor te berei vir uitnemende projekte waarin ons moet deelneem. En daarom moet ons in gehoorsaamheid aan hom lewe. En daarom moet ons doen wat hy van ons vra, sodat ons nie verval in die suigkrag van hierdie wêreld en van die duiwel en van die bose magte nie en van ons sondige vlees nie. Maar dat ons God se gees in ons so ervaar dat hy ons voorberei om dit te kan doen waarvoor God ons geroep het. En ek wil 'n voorbeeld gebruik wat ek dink dit op 'n besondere manier vir ons kan illustreer. En dit is die wyse waarop in die noorde van Indië saris gemaak word. Nou julle ken saris, dis ongelooflike kleurvolle rokke wat vroue dra as hulle 'n bruid raak, byvoorbeeld as hulle trou of doodgaan vir 'n baie besondere geleentheid, is daar hierdie saris wat met gouddraad en met silwerdraad en is egte goud en is egte silwer saam met blou en rooi en groen en al die kleure van die reënboog gemaak word. En is kunstig geweef met ongelooflike patrone. Nou in die noorde van Indië is daar nog sommige plekke 'n pa en seun span wat met hulle hande werk hierdie saris maak. En dit is van die beste saris wat jy kry. En wat gebeur is, die pa het die patroon in sy kop. Hy weet wat hy gaan doen. Hy het al die verskillende spoele wat die verskillende kleure en verskillende drade by mekaar het. En hy is die hele tyd besig om die patroon soos wat hy dit wil doen, om dit uit te werk. Die seun sit aan die ander kant van die weefstoel en al wat hy moet doen is, hy moet die pendel, die shuttle, moet hy van een plek na die volgende plek moet hy beweeg, sodat die drade soos vir die pa dit nou by mekaar gesit het, geweef kan word in 'n sari. Nou die pa die ingewikkelde komplekse werk. Hy sorg dat die drade by die regte plek kom. Hy sorg dat die regte draad op die regte plek kom. Al wat die seun moet doen is, hy moet net hierdie pendel met 'n heen en weer skuif. En hoe dit basies werk, hulle as 'n span, is die pa knik met sy kop
of hy knik, geef vir die kind te teken dat hy iets nie moet doen nie, dat hy nie die pendel moet skuif nie. So daar's 'n soort van 'n wisselwerk tussen nou die pa is besig met hierdie vlegwerk en die seun is besig om gehoorsaam die pendel te skuif. En wanneer die pa knik, skuif hy dit. En wanneer die pa knik, skuif hy. Wanneer die pa nie sê hy moenie skuif nie, dan bly hy stil. So hy is die hele tyd besig om te doen wat die pa sê. Nou, dis op 'n manier 'n vervelige stuk werk. Sy rug raak miskien lam. Hy dink miskien aan ander goeters terwyl hy daar sit, terwyl hy wag vir 'n spesifieke skuif wat hy moet maak. Maar in sy gehoorsaamheid en in sy attent wees op wat die pa sê, die knik van sy pa se kop, maak hy 'n geweldige bydrae aan hoe hierdie Sarie uiteindelik na vore kom. En dis 'n prentjie van hoe ons met God saamwerk. God het al die drade van ons lewe het hy in sy hand. Hy weet wat hy waar wil sit op watter tyd. En al wat ons moet doen is om soos hy vir ons knik, soos wat hy vir ons aandui hoe ons gehoorsaam moet wees, moet ons die ding wat hy sê, moet ons doen. By wyse van Spreker die pendel skuif van die een kant na die ander kant. En in die gehoorsaamheid kom die meesterstuk na vore. En kan ons die uitnemende projekte doen wat God vir ons in ons lewe voorberei het. So ek sluit af. Aan die een kant is het baie belangrik dat ons besef ons is kinders van God. Ons, op ons ID staan kind van God. En ons moet leef soos kinders van God. Ons moet versigtig wees om nie af te kom van wat God van ons gemaak het en weer die dinge doen wat in die wêreld is. Maar dis nie die eerste fase wat ons by vernuwing net moet vasmaak van ons lewe voor God. Die tweede fase en die tweede belangrike dimensie is dat ons so gehoorsaam word, so die pendel skuif van een punt na 'n ander punt in gehoorsaamheid aan wat God vir ons sê, sodat ons inderdaad die meesterstuk kan raak wat God van ons wil maak en ons die goeie werke kan doen, die uitnemende projekte waarby ons betrokke wil kry. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U ons gered het in die Here Jesus Christus. Dat U eintlik soos wat Efesiërs begin mee is, vir ons uitgekies het voordat hierdie aarde geskep is om heilig en onberispelik voor U te lewe. En dankie dat U U Gees vir ons gegee het byna as 'n waarborg dat ons hierdie dinge van U gaan ontvang, maar ook as 'n manier om ons lewens heilig te maak, om ons voor te berei om regtig waar meesterstukke in die hand te raak en om in elke deel van ons lewe die uitnemende projekte wat U vir ons voorberei het om dit te kan om daarbij betrokke te kan raak. En ons kom bid dat U in hierdie week met ons die pad sal stap. Dat soos wat ons die woord oopmaak, U met ons sal praat. En soos wat ons in gebed met U verkeer, dat U ons sal lei na gehoorsaamheid. En ons deur die dag deur die Gees so sal begelei, dat ons inderdaad gehoorsaam kan wees. Sodat ons aan die einde van hierdie week 'n bietjie verder sal wees met die projek wat U in ons lewe aan die gang het. Dat die meesterstuk wat U vir ons sal maak, al hoe meer na vore sal kom, soos 'n pragtige sarie, en ons al hoe meer sal lyk en sal doen, soos wat U graag wil hê dat ons moet wees. En dat U dan vir ons sal inspan, by die dinge wat U graag in hierdie lewe wil gedoen hê. Dat U ons sal voorberei daarvoor, en dat U ons sal gebruik. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Jy kan die Here nou dien met jou dankoffer. Jy kan die SnapScan kode kan jy gebruik of die EFT, dis nou beide op die skerm. En subscribe by die kanaal sodat jy deel kan wees van ons groep en jy kan die notifications ook aansit sodat jy kennis kry van wanneer ons 'n erediens of 'n ander uitgawe vir julle gee. Mag die Here nou sy genade op 'n besondere manier oor jou vaardig maak ook in hierdie week. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader, en die gemeenskap met die Heilige Gees, bly met elkeen van julle. Amen. En kom ons sluit dan met hierdie lied, Vonk 159, Heer, ons dink aan Afrika.